Sjoe, die winkels is daarom vol, my kind vandag, mens kon skaars jou gat roer. Maar dis ook nogal 'n goeie ding om te sien dat ouers nog geld wegsit vir skoolgeriewe. Want gewoonlik word daar gesê vir onderwysers wag tot Februarie maand se all pay. Moenie net die aartappels uitval nie. Ek is net bly Dia se matrikulant het goed gedoen. Dit wys net dat sy hard werk en alles insit, kry sy goeie resultate. Maar ek hoop net hulle druk deur vir wat voor lê, want universiteit en groot mens lewe is nie speletjies nie. Ek wonder wanneer gaan jy jou voete daar by universiteit kry? Jy moet matriek gaan doen. Mens kan ook daarom eendag vir jou kinders sê dat ja, jy het deurgedruk. Ai, Here Anna wat vir my so in die strate keer vir eiers. En ek kan nou nie sê nee, het nie, want daar kyk sy klaar my sakkie in wat aangaan. Die mense daarom. Nee, ek gaan nie skool toe nie. Wat moet ek gaan maak? Nou wat 'n voorbeeld wil jy dan wees? Sy weet nie wat sy wil word nie. Sy het niks ambisie in die lewe nie en sy sit nou nog met 'n standaard 8 soos die ander. Nou is mos niks. Ek werk mos. En daar is baie mense wat suksesvol is sonder matriek. Dit is nie genoeg nie. Die lewe raak al hoe duurder. Hy. En is net 'n handjie vol wat sukses behaal, maar dis die uithou vermoë en ambisie en gefokus bly. Nie slap lê en wag vir gelukkies nie. Sy moet hard werk vir wat sy eendag wil bekom, man. Mami het ook aan die matriekie. Mami kan mos teruggaan om mami se matriek te doen. As hulle naaldwerk en houtkap het, sal hulle enige tyd teruggaan. Maar moet jy nie vir my voorsê wat om te doen nie. Ek het hard gewerk vir wat ek het. Ek het ambisie gehad in die lewe vir 'n dak oor my kop. Nog binnekort gaan ek die huis verkoop en die land toer en moet jy sorg vir jou eie blyplek. Die lewe was nog nooit so maklik gewees nie. Mal ja. En vir wat staat Tammy vir my voor almal? My lippe het opgeswel. Nee, want jy praat alles met jou bek. Die manager van die winkel staan hier langs my en jy praat wragtig was so hard dat jy die goed is cheap. Môre oor môre styg die pryse van die winkel, kan ek nie meer gaan shopping nie. En so my hart in my bek getik het. Hulle.